Goeiemôre, uiteindelik het hierdie dag plaasgevind. Dit is die 1 September. Prys die Here. God is getrou aan die natuur en so sal hy ook aan jou getrou wees. Ons het lank gepraat oor die lente sal kom en die bloeisels kom uit. En as jy bietjie buite gaan hier in Pretoria, wat 'n heerlike dag. Ons het lanklaas so 'n dag gehad. Ek onthou as 'n kind, 1 September was die dag wanneer die munisipale swembaddens oopgegaan het. Daai jare was dit nie dat elke mens sy eie swembad gehad het nie. Daar was 'n dorp swembad. Die kinders, daar was een swembad in die dorp en al die kindertjies het gewag want die 1 September het jy so toe gegaan. Jong, jy het toue gestaan daar en dan het jy lekker roomys gekoop en jy het in daai ijskoue water gespring. Ai, dit was lekker daar. Nou ja, vandag is nog steeds 'n lekker dag. En 1 September sê altyd iets vir my. Vandag is die dag 524 en dit is Woensdag. En vandag sê hierdie dag vir my een ding, dat alle seisoene het 'n rede. So is daar seisoene in jou lewe en daar seisoene in my lewe. Nou ja, kom ons hoor 'n bietjie wat sê die woord en ek gaan so 'n bietjie daaroor praat vandag en ek hoop jy is saam met my opgewonde. Ek wil vir jou lees in Prediker. In Prediker 3 sê hy die volgende, hoor 'n bietjie mooi. Hy sê: "Alles het sy bepaalde uur en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Daar's 'n tyd om gebore word, daar's 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om uit te roei wat geplant is." En dan kyk hy hierso is 'n ander eenetjie vers 20. Ek het hom vanmôre vir die eerste keer raak gelees. Alles gaan na een plek toe. Alles is uit die stof en alles keer terug uit die stof uit. Wow, dit was vir my so mooi toe ek het lees. Ons is maar net stof, hierdie is maar net stof. Hierdie is ons aardse woning waar ons in die stof bly. Maar hier binne in hierdie aardse woning is eintlik 'n aardse tempel. Nou in hierdie tempel, God wou so graag binne in 'n tempel kom bly. Dis hoekom hy eers in die tempel gebly het, daar by die Jode. Daar was hy vasgekeer binne in daai tempel. En toe skeer hy voorhangsel toe Jesus dood is, toe kom hy uit daai tempel uit met een begeerte, dis om in my en jou se tempel te kom bly. Is dit nie wonderlik nie? Nou ja, ek en jy is die tempel van die Here, het 'n tempel van die Here en hier binne in ons harte bly hy. Sy gees bly in ons. Ons is eintlik skatryk, weet jy dit? Want jy het Christus in jou. Jy is skatryk man, daar waar jy loop is daar guns. Daar waar jy sit is daar vrede. Daar waar jy gaan is die Here altyd met jou. Dis 'n belofte. Hy sal sy gees altyd by ons hou. En dit is die vrede wat ons het. Maar kom ons praat bietjie oor die nuwe seisoen. Man, ek is lief vir 'n tuin. Ek is lief vir tuin maak. Ek is lief om my hande in die grond te druk. En dan as ek plante indruk, ek is so lief vir boere om te sien, dan sit hulle daai ou dooie saad. So 'n mieliepit is morsdood. Ek het al so 'n mieliepit geëet. Hy is morsdood. En dan vat hulle daai dooie mieliepit en dan binne in daai mieliepit dan plant hulle om, sulke lang rye, hoekom? Want hulle weet die Here gaan die reën stuur, op die regte tyd, dan plant hulle. Kyk, jy moenie met 'n boer voeter in planttyd nie. Kyk, hy antwoord nie as jou foon nie, hulle is half partykeer ongeskik, hulle praat net kort met jou, want die werk is baie. Hulle gat aan bewe die manne. Nou ja, ach ek verstaan hulle, ek vergewe hulle, ons ouens is besig in ander wêrelde, maar hulle is die mense wat vir ons kos maak. Nou hulle van daai droë mieliepit, dan druk hulle hom in die grond in, op die regte tyd, planttyd, na die eerste reëns, en dan sit hulle hom in die grond in, en dan gebeur daar iets, en daai dooie mieliepit, dan kom daar iets. Ek het so 'n bietjie uitgevind by die boere, hulle vertel vir my, daar is oor die 500 pitte in een mieliekop, en partykeer van daai stamme is daar 3 sulke koppe, nou maak jy jou sommetjies, so een mieliepit bring 1500 mieliepitte, vat weer hy 1500 mieliepitte en druk hulle in die grond, maar 1500 is oor die miljoen. Dis God. God kan van 'n dooie mieliepit baie mieliepitte maak. Ai, ek en jy is baie meer werd as 'n mieliepit. Ek en jy is in sy beeld gemaak. Ai man, ek is so trots daarop om te sê ek is kind van God. En ek wil net vir jou ook sê, al gaan dit sleg met jou en al voel jy nie okay nie. Dis tydelik, dit sal beter word. Die seisoene draai. Gaan kyk al buite. Jy gesien die son, hy is 'n bietjie later nou. Jy weet, onthou jy was in die middel van die winter, was het kort daar. Jy sê sien, hy draai nou. Nou, God is in beheer van hierdie natuur. En hy is in beheer van ek en jy, wat oor hierdie natuur moet heers. Ek en jy is baie belangriker, is alles in die natuur vir die Here. Ek en jy is sy fokuspunt.
Ek en jy is elke dag in sy gedagtes. Hy het die natuur gemaak vir ons. God het ons gemaak vir die natuur. Maar God het ons gemaak vir hom. Daarom is dit belangrik dat jy moet weet, ek en jy is stof, en terwyl ek en jy nog op hierdie aarde nog 'n mieliepit is, laat ons geplant word, laat ons vrug dra, laat ons iets doen. Jy moet iets doen, daar's nog iets wat jy moet doen, there's unfinished business in your life. Jy moet nog altyd iets gedoen het vir die Here. Gister by Manne van die Woord het iemand 'n wonderlike getuienis gegee, jy moet dit gaan kyk op Facebook, sy naam is Gerrit Harding. Wat 'n story, hy het gesê hy sal nog een dag sal hy van die Here getuig, en hy het dit gister gedoen. En wat, ek het tot terugvoering gekry van oorsee af, wat het vir hulle beteken het. Een ou, wonderlijke geskiedenis, vertel sy story. Jy het een story om te vertel. Jy het een groot story. Hoekom doen jy dit nie? Hoekom skryf jy nie jou boek nie? Hoekom wil jy hier dat jou nageslag met jou story hoor nie? Hulle wil het graag hoor. Ja, ek praat met myself, my boek gaan kom. Hy is op pad. Julle sal hom nog sien. Nou ja, wat wil ek vandag vir jou sê? Dit is die begin van 'n nuwe era in jou lewe. Ek wil dit oor jou spreek. Jy, wat nou hier voor my sit, ek wil iets aankondig. Wat beteken aankondig? Ek wil dit uitbasyn. Jou seisoen het vandag gedraai. In die geestelike realm. Alles draai eers in die gees, en dan kom in die vlees. Jou dinge gaan verander. Ek spreek dit oor jou. Elke dood en vloek wat oor jou gespreek is, sny ons af in Jesus naam op hierdie dag van die 1 September. Soos God getrou is aan die natuur, so sal hy getrou wees aan al die beloftes wat hierdie Bybel vir jou gegee het. Man, jy is kosbaar. Ek kry so warm gevoel in my hart oor jou. Ek ken jou nie eens nie. Ek weet nie hoeveel haar het jy op jou kop nie. Ek ken nie eens jou vingerprints en jou DNA nie. Maar die Here sê vir my, ek moet vir jou sê, hy ken dit. Hy sê, ek het jou hoog geag. Hy sê, jy is vir my baie belangrik. Jy is my oogappel, sê die Here. Ai, die Heer het jou verskrikkelijk lief. Ek dink nie ek en jy besef het nie. Nou, miskien moet jy iets gaan doen hierdie tyd. Miskien sommer net begin in die tuin werk, of miskien doen dit iets en begin bietjie met God te praat. Mag het jou nuwe seisoen wees wat jy oorstelp is van hoe hy met jou praat. Mag daai ding wat jy jou hele lewe lang wil hê, mag het met jou gebeur. Ek spreek het oor jou. Mag jy die vrede van die Here, wat alle verstand te boven gaan, mag jy dit beleef in jou nuwe seisoen. Kan ek vir jou bid in jou nuwe seisoen, dat jy regtig sal ervaar, dat die Here is nog steeds jou herder. Niks sal jou ontbreek nie. Kan ek vir jou bid op hierdie dag? Ek bid vir jou. Here, dankie vir 'n nuwe dag. Dankie vir 'n nuwe seisoen. Dankie dat ek nou vir iemand kan bid en sê, jou winter is verby, jou somer is hier. Dankie daarvoor, Here, dat U reeds voor ons is. U weet van al die putte wat ons gaan plant. U sien ons oes, Here. Ons roep vandag ons oes. U sal die reën stuur op die regte tyd. U beloftes in hierdie woord is waar. Ja, Here, ek verklaar ook in my eie lewe 'n nuwe vars seisoen. 'N Seisoen van guns, van goedheid, van gesondheid, van genade, van vrede en blydskap. So seën ook ek elke persoon wat nou na hierdie gesprek luister, in Jesus se naam. Amen en amen. Nou ja, ek het vir jou gesê, jy ken al, jy weet al wat ek gaan sê, ek hoop jy sê dit voor ek het sê, jou beste kom in hierdie seisoen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, geniet die sonskyn, vitamine D, en mag jy altyd die vrede van die Here beleef. Totsiens, tot môre.